dat ons U mag herken. Ons wil vra dat U, wat die dieptes van ons harte ken, dat U na gelang van ons behoefte met ons sal praat, maar dat U ook in ons harte sal werk. En wanneer die diens voorbij is, ons misschien met een getuienis wat sal kan sê, die Heere het vanavond met mij gepraat en ook in mijn hart gewerkt. En na alles voorbij is, bid ons dat U Uself sal verheerlik, want alle eer kom U naam toe. Hierdie dinge vra ons in die naam van ons dierbare Here Jesus. Amen. Nou, ek wil net een baie bekende gedeeltekie hier uit Petrus uitlees, wat ook in die Ou Testament voorkom. En dit is 1 Petrus hoofstuk 1 vers 15 en 16. Maar soos hy julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Want daar is geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Nou, ek onthou, baie jare gelede het ek in een diens gesit waar meneer Neil Verwey van Japan een boodskap gebring het. En hy daar die aand het hy een paar dinge vertel van hoe dat die Japanners, wat hulle godsbeeld is. Onder andere het hy gesê dat hy dopgehou het hoe dat een man, een baie geleerde, intelligente man, voorbij een beeld gestap het en daar die beeld sy tone gesoen het. En toe het hy na hom toe gegaan en vir hom gevra, waarom het jy nou die beeld sy tone gesoen? En sy antwoord, hierdie geleerde man sy antwoord was gewees, sodat hy my nie vandag sal straf nie. Nou klaarblijklik was daar die man intelligent soos wat hy was, sy godsbeeld een wat straf, een wat as hy kwaad word, dan vermorsel hy, en sovoorts. By een ander geleentheid het die sendeling vir ons vertel, hoe dat die dooie rivier en die manse beeld in die rivier by daar die stam verskrikkelike vrees opgewek het. En toe hierdie sendeling vir hulle gevra het, het hulle gesê, daar die God wat in die maan is, kom in die water en hy is kwaad en hulle moet iets offer sodat hy sy toorn van hulle kan afwend. En ons mag miskien vanavond vir onszelf sê, ja, in die heidense wereld is daar baie beskouwinge van God. Maar ons as intelligente, godsdienstige westerlinge het een ander beeld van die Here. En toch moet ek vanavond sê, daar is sekerlik een of twee opvallende beelde van God wat ons het. Praat jy met sommige mense, sal hulle vir jou vertel dat die Here is een uiters lieftallig, genadig, barmhartig en hy is net gereed om te seën en te help en by te staan. Hy is die ene wat alles wat jy vra beantwoord en gee, en as jy hom ken, is die lewe vir jou net een pad van groot voorspoed. In daardie persoon is 'n godsbeeld, is daar geen plek vir een God wat toornig kan word, vir een God wat kan straf nie. Dan sal jy ander mense kry wie sy God weer ene is, wat gereed is om gedurig te straf. By die geringste sal hy sy toorn op jou uithaal, hy sal vir jou mee doonloos straf, en sy behaal hy daarin, dat hy links en rechts wil straf en wil doodmaak. By geleentheid het 'n man by aand godsdienst sy kind verskrikkelijk hard genadeloos aangespreek. En 'n rukkie later, toe daar die seentjie sy beeld van God moes uitspreek, en hy was maar hier by die 4-5 rond, was sy verstaan van God een wat gereed is en gedurig links en rechts straf.
vermink elke ding wat daar is, die kom hy in sy toren op jou neer. En jy moet gedurig in die allergrootste vrees lewe, want hy gaan genadeloos vir jou straf. In die eerste plek wil ek dan vanaand praat met die godsbeeld wat die Bybel vir ons skep. En daarom het ek hierdie gedeelte gelees wat vir ons sê, maar soos hy wat julle geroep het, en hier verwys hy na God, heilig is, moet julle ook in julle lewens, hele lewenswandel, heilig word. Hy sê hier soos wat hy heilig is, moet julle. En hierdie is 'n voorskriftelikheid vir ons. Dit is God se opdrag dat ons ook heilig moet wees. En dan in vers 16 sê hy, hoekom is hierdie voorafgaande gesê? Omdat, met ander woorde vers 17 verklaar vers 16, omdat daar geskrywe is, wees heilig. Want, dis die rede, ek is heilig. En as ons 'n gebalanseerde beeld van die Here wil kry, dan kry ons in die bergpredikasie waar die Here Jesus in 3 hoofstukke in Matteus 5, 6 en 7 een baie duidelike en 'n breedvoerige weergawe gee van wie God is. Hoe is hy? En dan daar in die einde vers van die bergpredikasie, daar word vir ons gesê dan, dat wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader, julle Vader in die hemele volmaak is. En ons kan nie daardie versie in isolasie lees en vertolk, want dan kan ons baie maklik die verkeerde idee kry van wat die Here Jesus daar bedoel het. Lees ons die voorafgaande 3 hoofstukke, dan kom ons agter dat die Here Jesus hier vir ons 'n prent skep van die diepste toepassing van 'n Christelike lewe, van 'n geesgevulde lewe. Draai die ander wang, gee die bokkleed, gee die onderkleed, wees lief vir julle vyande, wees gou om te vergewe, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En hierdie 3 hoofstukke gee vir ons die volkome beeld van 'n lewe van 'n geheiligde, geesgevulde kind van die Here. Nêrens anders sal ons iets anders te kry as wanneer ons in hierdie 3 hoofstukke hierdie beeld kry nie. En daarom is dit dan nie vir ons om te sê ons het 'n eie beeld van God nie. Die Here sal vir my maar barmhartig en genadig wees nie. Op die laaste dag voordat ek hier vanaf gaan, sal hy wel vir my salig verklaar nie. Of om te sê die Here sal my nooit vergewe vir wat ek gedoen het nie. Of om te sê my plek in die verdoemenis is vir my uitverkies nie. Daardeur gee ons openbaring van ons totale te kry. My vrees is dat in die wêreld van vandag is daar so baie mense wat 'n vertolking van die Here het en 'n beeld van die Here het, dat dit die wêreldlinge verwar, dat dit selfs die kinders van die Here verwar. En hoe verhouding is totaal 'n verwronge idee wat in hulle ingebou is as gevolg van die beeld wat voorgangers aan hulle gegee het. Soms sal jy dan mense kry wat glad nie dit wil aanvaar dat hulle tot bekering moet kom en met die Here moet regmaak nie. Want die Here sal tog op die einde genade bewys. Andere sal weer sukkel om 'n gesonde verhouding met die Here op te bou, want hulle het net 'n wet wat voortdurend straf en voortdurend veroordeel en voortdurend sonde verklaar. Dit is dan vir my 'n beeld wat die Here vir ons gee van homself,
Wees heilig, want ik is heilig. En hierdie verklaring van die Here sê vir ons dat dit te doen met die innerlijke wese van God, hoe hy is, wie hy is en wat hy is. En deur sy woord kry ons daar die openbaring van homself. Ja, ons lees dat God is liefde. En o, wat 'n wonderlike, wonderlike woord is daarin nie. Honderde male in my lewe het ek dit gesien op kanselkleed. Daar staan God is liefde. En saam met God is heilig, is hierdie vir ons 'n wonderlike, wonderlike openbaring van wie die Here is in elke opsig. Een vertorende vuur. Ja, inderdaad 'n vertorende vuur. Een wat nie nalaat om te straf nie. Een wat daar is om sy oordele te voltrek. Maar die godsbeeld, die beeld van God wat ons het, gaan ook ons beeld en ons verhouding met hom beïnvloed. Daarom sal ons in, as ons in sonde lewe, moet ons kennis daarvan neem dat hy 'n verterende vuur is. En as ons strewe na die beste wat die Here vir ons het, dan moet ons daarvan kennis neem dat hy 'n God van liefde is. En as ons strewe na aan standaard om hom te behaag, dan moet ons vir onsself sê, God is heilig. Hy is heilig. In die tweede plek dan moet ons vir onsself sê, as dit die beeld van God is wat die skrif vir ons gee, wat is die beeld van my eie geestelike lewe? Hoe lyk ek in die oë van die Here? Hoe vertoon ek wanneer God my hart en my lewe kom besoek? Wat sien hy van my? Wat sien hy van ander? Wat sien ander van my? Want in die strengste toepassing moet dit ook wees wat ander van my sien. Jy sal onthou dat ek elke keer omtrent wanneer ek 'n boodskap hier bring, dan quoteer ek daar die sangstuk, sien andere vir Jesus in my. En dit is geweldig belangrik, dat as ek 'n kind van die Here is, dat andere vir Jesus in my sal sien. Nou, daar is 'n paar beelde wat die ander mense van my kan sien, wat God van my kan sien, en as ek eerlik met myself is, dat ek ook sal sien, van myself sal sien. Hoe lyk my godsdienst? Dit kan uiters mechanies wees. Dit werk soos 'n masjien. Dit kan die vervulling van voorskrifte wees, die nakoming van sekere wette. Dit kan totaal werk soos 'n motor se masjien. As jy hom aanskakel, dan skakel die masjien aan. As jy hom in rad sit en jy los die koppelaar, dan beweeg hy. As jy die briek trap, dan stop hy, en as jy hom afskakel, dan gaan staan die engine. Maar vergelyk ons dit met 'n mens, dan sien ons dat dit uiters mechanies is. Ek staan op, ek lees die Bybel, ek sê 'n kort gebed op, en dan gaan ek die dag in. En vanaand prewel ek weer 'n gebed, lees 'n stukkie, maar daar's geen lewe in my godsdienst nie. Dit is leweloos, die nakoming van verpligtinge, wat ek nakom omdat ek bang is God straf my. Maar daarteenoor moet my geestelike ervaring met die Here lewendig wees.
Dit moet spreek van lewe. Dit moet daarvan spreek dat in my geestelikheid is daar een borrelende aspect van die Heere lewe in my en ek dien om met my hele hart. Party mense se godsdienst is dood, absoluut dood. As hy oordenking lei, is daar geen lewe nie. As hy gebed doen, is dit heeltemal 'n dooierige affaire. Praat hy of sou hy 'n boodskapie bring, dan is daar absoluut 'n leweloosheid in het. Dit is morsdood. Geen lewe nie. Maar daarteenoor moet ons geestelike lewe sprankelend wees. En ons kan miskien sê, ja, ons omstandighede is nie na dit nie. Ons gaan deur 'n verskriklike moeilike tyd van smart en toetse en beproeving. En wie van ons is daar wat nie die laaste klompie maande hierdie pad gestap het nie? Maar daar moet 'n sprankeling in dit bly. 'N blydskap om die Here Jesus te sien, hom te ken en hom te aanbid. Daar is baie mense wie se godsdienst absoluut geen entoesiasme bevat nie. Hy sal 'n traktaatjie uitgee met so min entoesiasme dat die ou wat die traktaatjie vat by homself sal wonder waarom hierdie persoon dit nou eintlik vir my gegee het. Daar is niks opwinding daarin nie. Daar is nie 'n entoesiasme nie, 'n ywer nie. Iets wat sê ek moet vorentoe beweeg. Iets wat sê ek moet die Here dien. Iets wat sê ek moet in my verhouding met die Here moet ek daardie sprankel hê wat tot eer van die Here sal wees. En miskien sal ons sê, ja, dit is baie waar. Maar verklaar vir my, hoe moet ek dit hê as ek deur verskriklike, moeilike omstandighede gaan? Daar is maar net een oplossing daarvoor. En dit is, ons moet nooit die oë van die Here Jesus afhaal nie. Hy moet ons in staatstelling wees. Hy moet ons troos wees. Hy moet ons aansporing wees. Hy moet die ene wees wat dag vir dag vir ons dra. Dit kan ook 'n kragtelose lewe wees. Met geen krag daarin. Nie krag om te getuig nie, nie krag om te bid nie, nie krag om die Here se woord te verstaan nie, niks van daardie aard nie. Dit kan 'n vrugtelose lewe wees, waarin ek na jare moet sê, ek het geen mens al na die Here Jesus gelei nie. Nog nooit het ek met iemand gepraat nie. Nou onlangs het ons op 'n uitreik gegaan en vroeg die môre hier by agterse kant het van ons werkers en studente van huis tot huis gegaan. En daar die tyd van die môre twee van die dametjies by 'n huis aangeklop. En daar het hulle 'n jong vroutjie gevind. Desperaat om haar saak met die Here reg te maak. Wanhoopig om vrede met God te kry. En in daardie vroeë môre uur het hierdie twee die onuitspreeklike vreugde gehad om hulle haar die weg van saligheid te verduidelik en hulle na haar na die Here toe te lei. Kind van die Here, smaak u die vreugde. Ken u die vreugde? Het jy al die blydskap ervaar deur 'n ander persoon na die Here toe te lei?
as hy dit eenmaal gesmaak het, sal hy dit nooit nie meer wil doen nie. Hoeveelmal is daar kinders van die Here en werkers van die Here wat maar te gereedelik erken en bely dat hulle nooit iemand na die Here toe lei nie. Nooit saam met 'n soekende siel bid nie. Nooit eers saam met iemand bid nie. Dr. Andrew Murray vat al hierdie dinge saam en hy sê, dit noem jy 'n meganiese godsdiens. 'N godsdiens met geen borrelende lewe in hom nie. Maar in die laaste plek wil ek vir myself sê, as ons hierdie openbaring van die Here het, en wie sal nie sidder en vrees, sy hart deursoek en buig voor God, as hy hierdie beeld van die Here kry nie? Watter kind van die Here sal nie wil erken, as hy na sy eie geestelike lewe kyk en die dinge wat ek genoem het, vind, aanwesig vind, vir homself sal sê, ek moet bely, ek moet verootmoedig, ek moet voor die Here buig, en ek moet erken, dat ek tekort skiet. Maar ek kan nie anderste, as om altyd te dink, aan die allesomvattende versoeningswerk wat die Heer Jesus vir ons aan die kruis gedoen het nie. En ook sy beloftes in gesprekke met die disippels. Sy belofte van wag totdat jy toegerus is met krag uit die hoogte. Die woord wat hy tot hulle gespreek het, dat jy sal my getuies wees wanneer julle met die Heilige Gees gevul is. Wanneer hy vir hulle sê, bly in Jerusalem, totdat julle toegerus is. Maar dat ook daar in Handelinge 2 vers 4, en verskoon my as ek dit maar dikwels kom, maar dit kom voortdurend vir my, dat die kerk van die Here Jesus Christus, en individuele Christene, na daar die tekste moet gaan, en dat ons vir onsself moet sê, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Daar het 'n werk van God in hulle harte plaasgevind. En daar die werk van die Here wat in hulle harte plaasgevind het, het die volheid van die Heilige Gees vir hulle gegee. En daar die volheid van die Heilige Gees het 'n uitwerking in hulle lewe gehad. En daar die uitwerking was dat hulle vrymoedigheid gehad het om die evangelie te verkondig. Dat hulle die moed gehad het om vir Jesus te ly en selfs te sterwe. Dat hulle vervolging nie gevrees het nie. En dat hulle daarin geslaag het om nougeset en toegewyd te lewe. Die gehalte van hulle lewe het verskil, want hulle die innerlike krag gekry om so vir die Here te kan uitstaan en vir hom te kan lewe. Ten slotte wil ek sê, ons kan nooit die wêreld kwaalik neem wanneer hulle vingers na die kinders van die Here en na die kerk wys en ons beskuldig van liefdeloosheid, lusteloosheid, halfhartigheid, oppervlakkigheid, vrugteloosheid, kragteloosheid. Hulle het die volste reg om so na ons te wys, indien ons nie aan hierdie standaard voldoen nie. En as ek met kinders van die Here vanaand praat, dan sal ek die eerste ene wees wat bely dat ons werklik deur baie moeilike tye gaan. Ekonomies gaan dit baie swaar. Dit gaan moeilik,
dit gaan druk. Daar is hordes van die Heerese kinders wat dit beleef, ook in die werk van die Heere, ook in ons eie arbeidskring. Kan ons voel hoe dat die ekonomie druk. Daar is baie kinders van die Heere wat bezig is om fysies te ly, swaar te kry, omdat hulle siek is, omdat hulle deur 'n moeilike tyd op fysiese gebied gaan, pyn verduur, en baie van hierdie dinge. Daar is ander kinders van die Heere wat deur baie, baie moeilike dinge gaan, dinge, toetse en beproewings, swaar binne in families, kinders wat werkloos is, omstandighede wat moeilik is, trane wat gestort word, gebede wat desperaat tot die Here opgestuur word. Here, gee tog uitkoms, gee hulp, help vir ons. Maar vriende, wanneer ek dan vir myself tot 'n slotsom moet kom, dan sê ek vir myself, maar daar is kinders van die Here wat al hierdie dinge ken en toch oorwinnend deur dit gaan. Waar kry hulle die krag? Hoe is dit moontlik? Is hulle bloot net innerlik sterker as ander? Is hulle meer gelukkig as ander? Is hulle meer uitverkore as ander? Maar dan sê ek vir myself, die God, die lewende God, die God van die Bybel, is toch nie 'n aannemer van die persoon nie, is nie 'n voortrekker van mense nie. Nee, sy genade is vir elke een daar en genoeg. Maar as ek my navraag en my ondersoek nouer strek, dan sê ek vir myself, lê die geheim, lê die antwoord, nie daarin, dat die Heilige Gees die een is wat vir ons die krag gee, om vir ons in alles te kan dra nie. Het ons nie nou vir hom nodiger as ooit van tevore, want die belofte van die Here is, hy sal vir ons 'n trooster wees, hy sal vir ons 'n gids wees, hy sal vir ons lewende water wees, hy sal vir ons die ene wees, wat vir ons elke dag sal dra, en vir ons sal onderneem. En dan sê ek vir myself, maar moet ons dan nie die vraag vra? Moet ons nie vir onsself sê, sedert ek tot bekering gekom het, het ek al die volheid, en ek onderstreep die uitdrukking, die volheid van die Heilige Gees ontvang nie? Is dit nie waarin ons antwoord vanavond lê? U wat spartel, u wat sukkel, u wat sê, u godsdienst versadig nie vir u nie, u is teleurgesteld in die Here. Is dit nie dat ons vir 'n oomblik moet stil word en sê, was daar al 'n oomblik in my hart en in my lewe, toe ek die volheid van die Heilige Gees ontvang het nie? En ek sluit. Onlangs het in 'n gesprek met een van ons studente, wat gekom het in 'n hele klompie vrae oor heiligmaking vir my gevra het, daarna gestreef om 'n klompie antwoorde te gee, om te verduidelik en antwoorde te verskaf op hierdie navraag. En toe, aan die einde van ons gesprek, sê ek, maar het jy al die Here vertrou om jou te vul met die Heilige Gees en met sy volheid? En met 'n groot glimlag vertel sy toe vir my, hoe dat sy 'n boekie gelees het, Dowwe Lampete van meneer H.T. de Villiers,
Daarin word daar in een van die hoofstukke vertel wat dui aan dat jou geestelike lewe gebrekkig is, kragteloos is en tekortskiet. En sy sê toe sy dit raak, toe besef sy waarin lê haar probleem en haar behoefte. Op haar eie het sy gegaan, die Here gevra om vir haar haar hart te reinig en te vul met die Heilige Gees. En wat ons van haar belewe kan ons sien, dit werk in haar lewe. So ek laat u dan vanaand met hierdie vraag, want ek wil ook sê, my grootste vrees is, dat die stelling wat meneer H.T. de Villiers jare gelede gemaak het, dat die meeste van Godse kinders gaan dwars deur die lewe, sonder dat hulle ooit in volheids lewe deelagtig word, is vandag meer waar as ooit van tevore. Maar ek het gepoog om vir u een antwoord te gee, om vir u een oplossing te gee, om vir u te sê waarin lê u behoefte, maar wat is ook die oplossing. Mag die Here nou vir u genade gee, dat u voor hom sal gaan stil word, na u lewe sal kyk. Sou dit wees dat u net op niet voor hom moet verootmoedig? Verootmoediging lei altyd tot geestelike verdieping. Maar as u vir uself moet sê, u ken nie die volheid van die Heilige Gees nie, gaan vra vir hom, en ek noem vir u hoe. Erken voor hom u behoefte. Vra hom om u hart te reinig. Vertrou hom om u te vul met die Heilige Gees. Gee hun algehele oorgawe aan hom. Glo dat hy die werk gedoen het. Dank hom daarvoor. En dan wag u dat hy vir u die getuienis van die Heilige Gees sal gee. Die Here help u, die Here seën u, die Here ontmoet met u en die Here vervul u diepste behoefte. Amen. Kom ons sluit in gebed. Baie dankie Here Jesus dat ons vanaand hierdie gedeelte kon gekyk het, dit oor kon oordenk en dat ons daarin agtergekom het wie die God is wat ons dien of wil dien of moet dien. Here, dat ons ook in ons eie harte kon gekyk het, is daar 'n behoefte. Maar dat ons ook verstaan het die wonderlike oplossing wat die Here vir ons bewerkstellig het. Ek bid dat oor die lengte en breedte hoe mense vanaand geluister het, sal u soekendes daar kry, behoeftiges vind, en sal u in u wonderlike liefde en genade buig na hulle en daar die behoefte vervul. Hoor ons in die naam van die Here Jesus. Amen. Baie dankie liewe vriende dat u saam ingeskakel het, dankie dat u geluister het, mag die Here vir u baie ryklik seën. En onthou morgenoggend, ek dink dit is 9:00, is daar die volgende diens waar meneer Herkie Wenzel die Here se boodskap sal bring. Baie seën vir u en goeie nag.